Hallo, ek is ET. Welkom by my kanaal waar ons als saam doen. Aan my linkerkant is daar twee prentjies. Die prentjies is baie dieselfde, maar hulle het wel 'n paar verskille. Daar is 7 verskille in totaal, om presies te wees. Kan jy al 7 verskille uitken? Ek gaan nou vir julle die twee prentjies langs mekaar plaas op die skerm. Vries die video vir 'n oomblik en kyk of jy al 7 verskille kan uitken. Skryf dan daai verskille een vir een neer in jou beste Afrikaans, selfs al is dit net een woord. Wanneer jy al 7 verskille uitgeken het en neergeskryf het, ontvries die video en kyk verder. Die eerste verskil is tussen die vensters. Die boonste prentjie se venster is grys en die onderste prentjie se venster is blou. Die tweede verskil is tussen die pryse. In die boonste prentjie is die klere 30% afgemerk en in die onderste prentjie is die klere 20% afgemerk. Die derde verskil is tussen die horlosies. In die boonste prentjie het die horlosie 'n rooi rand en in die onderste prentjie het die horlosie 'n blou rand. Die vierde verskil is tussen die inkopiesakkies. In die boonste prentjie is daar net 'n groen sakkie, maar in die onderste prentjie is daar 'n groen en 'n kleiner geel sakkie. Die vyfde verskil is tussen die trollies. In die boonste prentjie wys die handvatsel van die trollie na links en in die onderste prentjie wys die handvatsel van die trollie na regs. Die sesde verskil is dat die kliënt ontbreek van die onderste prentjie. Daar is geen kliënt in die onderste prentjie nie, net 'n kassier. Die sewende verskil is tussen die inkopiemandjies. In die boonste prentjie is die inkopiemandjies blou en in die onderste prentjie is hulle grys. En hiermee kom ons dan aan die einde van ons eerste Afrikaanse Spot the Difference video. Ek is van plan om ten minste nog 9 van hierdie video's te maak. Julle moet almal 'n fantastiese dag hê. Ek sien julle in die volgende video.